Goeiemôre graad 11, dis dan die memorandum vir bladsy 50. En ons gaan weer een fondasie doen, al verskil is, hierdie het een deur in die fondasie en nie een venster nie. So ons begin weer daar by punt A, wat ons middelpunt is. En ons gaan weer ons fondasie 600 by 200 hier inteken. Jou vraag sê weer dat jy skaal 1 tot 20 moet gebruik. So onthou om jou afmetings te skaal. Bring weer jou muur se dikte hier op vanaf jou vloerplan. So die hoogte van jou fondasie tot by jou eerste laag hierso is dan 225 en ons meet hom daarin. Dan weer jou hartepijn en jou vloer. Onthou om jou vochtweerlaag weer in te sit. Nou, hierdie ken julle. So, doen gaga jou arsering. Onthou om die hele blokkie te arseer. Archering. Een vloer. So wat nou gebeur is, ons gaan nou die vlaklaag insit en jou vlaklaag kom dan bo op jou vloer. Jou vlaklaag sê vir jou hier so is 25 mm wat jy moet skaal. Onthou om hom te arseer. Ons moet ons natuurlike grondvlak insit. Jy moet hom ook arseer. Benoem jou vochtweerlaag.
En daar is jou onderste gedeelte van jou fondasie klaar gedoen. Right, graad 11, op hierdie stadium het ons dan nou die latei ingesit en ons het hom opgeteken tot by die muurplaat soos in die vorige skets. So al wat nou verskillend is, is hier moet nou 'n deur inkom, nie 'n venster nie. So wat nou gebeur is, ons gaan nou ons deurraam, hier is die maat is vir jou gegee, aan die bokant, gaan ons nou hier inteken, volgens die maat is wat hulle vir jou gegee het. So wat ons kan doen is, ons kan hier onder by jou muur, kan ons ons afmetings opbring boontoe. En ons kan ons deurraam daar gaan inteken. En jy sal sien dat hierdie is bitterlik klein, so jy moet mooi fyn teken. So die oomblik as jy na jou deurraam in het, is dit baie eenvoudig. So nou het ek my deurraam in, en verder teken ek nou net my deur in. Voltooi my muur in die buitenkant. Graad 11, daar is jou snit geteken met 'n deur in. So hierdie regterkant die een op bladsy 50 is min of meer dieselfde, al verskil is dat die deurraam profiel verander. So as jy daar links bo in jou blokkie gaan kyk, sal jy sien dat jou deurraam verskil. So wat ons dan nou weer eens doen is, ons begin dan weer uit punt A uit en ons teken ons fondasie. In graad 11 op hierdie stadium moet jy hierdie fondasie nou al toe oë kan teken. Jy begin met jou fondasie aan die onderkant. Jy bring dan jou muur op en toe. Die hoogte van hy tot by jou eerste laag. Sit jy vir jou in. Sit jou harde pynlaag in, en jy sit jou vloergedeelte in. En natuurlik
Jou voegweerlaag is baie belangrik. Hartsering. Doen dan jou hartsering vir hier. Ja, natuurlijke grondvlak, baie belangrijk. Maar je vlaklaag in. En arseer dan je vlaklaag. En daar is je onderste gedeelte van je fondatie klaar. So wat ons nou doen is, is dat dan weer ons totale hoogte hier in, wat dan 2125 is, en dit geeft ons 106 mm. En dan is ons eers aan die bokant van ons deur. Boop ons deur kom daar dan nou eers ons lintel wat dan 85 hoog is. En jou lintel ondersteun weer die gewig vanaf die dak bokant jou deur. Hy word dan ook gearseer. En dan gaan ons gauw ons muurplaat plaas hierso. Sy totale hoogte is 2720. Dit gee dan vir ons 136 mm as ek hom geskaal het. Dit is dan die bokant van my muur. Uit daardie punt uit gaan ons dan gegaan ons muurplaat plaas en ons muurplaat is dan 114. Hier gee jy dit vir jou by 38. So as jy hom skaal is dit dan 5.7 mm by 1.9. Dit is baie klein. En daar is ons muurplaat in. Het ons muurplaat uit, gaan hy dan op boontoe. En ons sit vir ons snylyn daarin. Onthou om jou muur te arseer hier in die bokant.
Dan graad 11, as hulle sê jy moet dit met instrumente arseer, moet jy jou instrumente gebruik. So wat ons dan nou doen is die laaste stap is, ons gaan gou-gou ons deurkussyn inteken hier. En al wat ek nou doen is ek bring hom hier van onder af boontoe. Dit maak het bietjie makkeliker met die maatjies. Maar verder is dit, moet jy jou inligtingsblok gebruik vir die afmetings. Right, so wat ons dan nou doen is, ons gaan gou-gou ons deurkussyn daarin meet. En hy is baie, baie, baie klein. Hy kom dan in 45 mm, en daar ek met het skaal. En daar is my deurkussyn in sy posisie in. So al wat nou gebeur is, ek bring my kussyn af onder toe, beide kante, en ek teken my muur in. En daar is jou snit klaar geteken. Right, graad 11, ek dink ek het 'n foutjie gemaak, ek het dit nou sommer gou-gou reg gemaak. Hierdie hele aansig moet net omdraai, volgens jou skets wat ek vir jou gegee het. Ek gaan nou nie die hele ene oorteken nie, maak seker jy doen joune reg.